Away allemaal, mijn naam is Conway de Vries en ik vertolk die rol van Troubles in die productie genaamd Rip Jou Vlag. So vir julle wat bietjie intens soek, bietjie meer drama, bietjie lag, bietjie huil, alles daai sal julle kry in die production. So julle het al 'n paar clips gesien op Statuses Facebook. So ja, stay tuned vir dit. Ek wag in spanning vir dit om bietjie meer die story te sien, hoe dit aanvul, hoe dit bou, en waartoe dit op pad is. So daar's baie meer storylyne wat gaan aanvul van die karakter self van Troubles. Die naam Troubles sel klaar baie. So Troubles is iemand wat regterhand speel van die main guy in die story. So hy is die regterhand daar, so hy maak seker dinge loop smooth. Hy is oral betrokke en maak net seker dat storylyne bietjie meer dieper gaan en bietjie meer intense raak, maar ook om mense se harte te breek en mense bietjie seer te maak. So away. Vir julle wat dit gaan kyk, follow dit asseblief. Julle gaan dit vind op Facebook, op YouTube. Julle sal dit sien op statuses. So dankie vir die support wat julle toon. En away, stay tuned for more episodes on Rip Jou Vlag. Away.